Goeiemôre vriende, familie, kuiergaste. Welkom by ons eerste online preek vir 2021. Dit sou regtig lekker gewees het om in persoon saam met jou te kom kuier by die kerk vandag rondom die woord van God. Maar vandag begin ons online en as dit jou eerste keer is, baie welkom. Ons wil baie graag jou wil ontmoet. Stuur vir ons asseblief 'n boodskap op Facebook of 'n e-pos of 'n SMS op ons besonderhede wat hier onder beskikbaar is. Vriende, ons connect groepe begin binnenkort, dis die primêre plek waar ons disippelskap uitleef. Dis waar ons leer om te doen wat God gesê het ons moet doen. Gaan uit en maak disippels wat disippels maak. Gaan uit en maak disippels van die wêreld. Ek wil jou bemoedig om hierdie jaar by 'n disippelskap connect groep aan te sluit, sodat ons jou kan toerus om 'n disippel te wees, maar ook disippels te maak. Vriende, vandag begin ons met 'n nuwe reeks. Natuurlik, Awesome God is ons tema vir die jaar, 'n globale tema. Meer as 80 lande reg oor die wêreld is ons besig om hierdie boodskap te preek. Laas jaar was Amazing Grace en was dit nie 'n ongelooflike tema vir die jaar nie, waar ons God se genade beleef het en besef het hoe nodig ons God het. Ons is doen nou nie so grand en smart soos ons gedink het nie. Vriende, hierdie jaar is Awesome God. En hier is my hoop, dat die Here vir ons vandag 'n honger gee deur hierdie jaar, dat ons 'n honger kry, 'n gretigheid kry om hom meer te ontdek, wie hy regtig is. Hierdie drie enige, driemaal heilige, alomteenwoordige God, wie is hy? En dit moet beïnvloed wie ons is, en dit moet ons aanbidding natuurlik ook beïnvloed. En daarom is ek opgewonde oor hierdie jaar en hierdie reeks. En my hoop is dat dit vir ons 'n honger gee om uit te vind, op te lees in die skrifte wie God is, vir ons wat geloof in hom het. Jy sien in Johannes 6 vers 69, Jesus is besig om die skare uit te dun, die mense wat hom volg vir verkeerde redes, en klomp mense loop, en dan vra hy vir Simon Petrus, wil julle ook loop vir die disippels, wil julle ook gaan? En dan sê hy vir hulle basies die volgende in Johannes 6, 69, sê Simon Petrus, nee, waartoe sal ons gaan? Ons het geglo, ons glo, U is wie U is, en ons het tot kennis gekom, U is wie U is, die Seun van God, geloof en kennis het gekom, vriende, mag ons, na ons geloof gekry het, groei in ons kennis van wie Hy is, en dit is my hart, dit is my gebed vir my, vir jou, in hierdie jaar, want dit is wat ons nodig het, 'n beter, 'n groter, 'n voortdurende openbaring van die persoon van God, wie Hy is. Vriende, ons gaan lees vandag uit Johannes 6 vers 16 tot 21. Ek gaan vir jou die Nuwe Lewende Vertaling lees. Dit is oor Jesus wat op die water loop in die middel van 'n storm. En miskien al wat jy nou gehoor het is storm en 2021 en dit voel dalk vir jou soos vir my of 2021 reeds 'n bietjie met 'n storm kan vergelyk word. Onsekerhede, veranderlikes, vrees wat wil kom. Dit is wat storms bring en dit is wat 2021 ook na ons kant toe gaan bring. Jy voel dalk, soos baie mense voel, ek het skaars 2020 oorleef. Ek het gehoop, COVID is weg. Nou hoor ek, hy's nog om hier om te bly. Hoe gaan ek 2021 oorleef? Vriende, en hier is die punt wat ek wil maak vanoggend uit die skrif uit. En dis die bemoediging wat ek wil bring. Om uit te kom waar ons moet uitkom, waar Jesus ons wil hê, het ons om in ons boot nodig. Wat ons nodig het, is 'n vars, 'n nuwe, 'n opgedateerde, 'n voortdurend groter openbaring van wie hy is, die een wat in ons boot is. Wat dan gebeur is, die details van die storms wat ons beleef, raak minder belangrik. Dit raak nie meer die hoofnuus nie, maar wie hy waarlik is, dit raak die hoofnuus, God met ons. Vriende, dis my hart, mag ons dit ook beleef in hierdie preekreeks en deur hierdie jaar die skrifte ondersoek nie vir wat hy vir ons kan doen nie, maar vir wie hy is. So kom ek bid vir ons en vra die Here ons sal lei, dat die Gees ons sal lei in waarheid en dan klim ons in die skrif in. Here, lei ons in waarheid, wys ons hoe lief U vir ons het, Here gee vir ons 'n openbaring, verkennis Here van wie U is en mag dit beïnvloed hoe ons lewe. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. So vriende, Johannes 6, bietjie agtergrond. Jesus het nou net die 5000 gevoed. Hy's in die Galilea area. Daar's menigtes wat hom volg. Hy doen doelgerig hierdie wonderwerk. Die disippels mis
die rede vir die wonderwerk, as gevolg van iets, ek gaan nou terugkom by dit, hy mis dit, en daar is regtig 'n gevaar om Jesus te volg vir die verkeerde redes, ek gaan vir jou dit nou wys uit die skrif uit, en hier is hierdie spul mense wat hom volg uit selfsug. Hulle voel, weet jy wat, Jesus kan ons dien. Jesus kan vir ons werk. Hy voed 5000 mense uit 2 visies, 5 brode. Sekerlik kan hy die Romeinse oppressie stop. Kom ons maak hom aardse koning. Kom ons gryp hom, en dis wat die skrif ons, hulle wil hom gegryp het, hulle wil hom met fors gevat het en koning gemaak het. Jesus weet wat in die hart van mens aangaan, en hy laat nie toe dat hy in 'n boks gedruk word, en hy laat nie toe dat ons hom beheer nie, dis nie wie God is nie, en dis belangrik vir ons om te hoor, hy is nie 'n God wat ons moet volg, omdat hy vir ons kan iets doen nie, maar omdat hy die seun van God is. So Jesus kom onder hulle uit, hy stuur die disippels weg, hy stuur hierdie mense weg, en hy gaan bid. Vriende, ons kan nie God in 'n boks druk, ons kan hom nie maak iets wat hy nie is nie. Hulle wou hom 'n aardse koning maak, hy is besig om 'n koninkryk in die hemel te vestig, dis waarmee hy besig is. En soos ek vir jou gesê het, Johannes 6 vers 15, lees ons dat hy weet wat aangaan, en hy laat het nie toe nie. En mense loop eventually weg van hom af. 'N skewe beeld van Jesus beïnvloed hoe jy leef. Later sif Jesus hierdie ouens uit, en hulle kom agter, weet jy wat, hierdie Jesus is toe nou nie wie hy ons gedink het hy is nie. Hy is nie 'n aardse koning nie. Hy sê vir ons in daai oomblik in Johannes 6 dat hy gaan weggaan, wie hy gaan hemel toe, dis wat hy vir hulle sê, en sy grootste daad gaan die van opoffering wees. Hy gaan sy lewe gee, en hulle soos, wat se koning is dit? Ons soek dit nie, way out, ons is weg. Vriende, die gevaar van 'n skewe beeld van Jesus, van 'n inferior beeld, van 'n selfdienende godsdiens na te jaag, is dat iewers gaan dit nie meer vir jou werk nie, en jy gaan jou rug op dit draai. Maak seker, jy volg Jesus vir die regte redes, omdat hy die seun van God is. Nie wat hy vir jou kan doen nie, maar wat hy reeds gedoen het, en wie hy is. So kom ek sluit net vir jou hierdie deel af van die agtergrond van Johannes 6, en ek wil dit dalk my punt afsluit deur 'n vraag te vra. En miskien het jy nog nie baie aan hierdie vraag gedink nie. Hoekom volg jy vir Jesus? Hoekom volg ek vir Jesus? Hoeveel tyd het jy al spandeer aan daai vraag? Is dit omdat hy iets vir jou kan doen? Hy kan jou agenda dryf, dit werk vir jou? Of is dit omdat hy die seun van God is? Jy het geloof in Jesus en jy kry die groter kennis van wie hy regtig is. En dan mag ek en jy hom volg vir wie hy is. Johannes 6 vers 16, jy kan natuurlik Matteus 14 vers 22 tot 23 gaan lees, as verdere skrifte, Markus 6, 43 tot 52, ek wil jou uitdaag om te gaan opswat daai twee skrifte, want is die parallelle stukke wat ons gaan lees, ek lees vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling, vers 16. Toe dit skemer aand geword het, het Jesus se disippels na die meer toe gegaan, in 'n boot geklim en na die oorkant van die meer na Kapernaum toe begin vaar. Dit was al goed donker, maar Jesus het nog nie by hulle aangesluit nie. As jy die ander skrifte lees en jy kan al onthou, het Jesus hulle gestuur, hulle bevind hulle net daar nie. Jesus het vir hulle gesê, gaan so lank vooruit, gaan op die boot, gaan na die ander kant toe. En hier is my interessant om ook te weet, Jesus stuur en Jesus weet. Jesus weet hulle gaan in 'n storm beland, maar hy stuur hulle. Vriende, dis goed om te onthou vir 2021. Jesus weet wat kom, maar Jesus sê, go, gaan uit en maak disippels. Wees sout, wees lig, gaan. Ek weet, maar ek stuur. Dis vir my 'n geruststellende wete vir hierdie jaar wat voorlê, dat niks hom kan vang nie. Vers 18, en die meer self het hom stuimig geduin as gevolg van 'n sterk wind wat gewaai het. Toe hulle ongeveer 5 of 6 kilometer weggeroei het, sien hulle Jesus op die water loop tot baie naby, onthou daai klein stukkie detail wat Johannes ons gee, tot baie naby aan die boot, en hulle het vrees bevange geword. Ek lees saam met my kinders hierdie twee gebeurtenisse die week, en ons vra mekaar die vraag, hoekom is hierdie disippels nou bang? Dit wil blyk uit Johannes dat dit nie is oor die storm nie, maar dat die oomblik toe hulle Jesus gesien het, toe raak hulle bang.
Hulle sien 'n inferior beeld. Hulle sien iets anders. Wat sien hulle? 'N Spook. Hulle dink dis 'n spook. Is dit 'n spook? Nee. Wat het hulle gemis net op die land? Hier's wat hulle gemis het. Jesus wou deur die wonderwerk aan hulle openbaar dat hy God is. Sy divinity. Dat hy autoriteit het ook oor dit wat hy geskep het. Brood, vis, dit wat hy gemaak het, kos. Hy het autoriteit oor dit, maar die disippels mis dit. Hulle sien nie helemaal dit raak nie, en daarom is hulle weer vrees bevange, want het is nie asof hulle nie mooi kan sien wie kom naby nie. Die skrif sê vir ons hierso in vers 19, tot baie naby. Jesus is baie naby aan die boot, hulle kan hom sien, maar hulle dink dis 'n spook. Hulle sien hom nie vir wie hy is nie, en hulle raak vreesagtig. Vriende, ek dink aan die disciples, net ruk terug, het hulle ook so ervaring gehad op 'n boot, maar hierdie keer was Jesus by hulle, hy slaap, en hier is waarmee hulle sukkel, met vrees en geloof, ongeloof. Hierdie keer is Jesus ook baie naby hulle, net op die water, nou sukkel hulle met hardhartigheid, met vrees en ongeloof. Hoe weet ek hardhartigheid? Lees saam met my hierdie skrif, wat ons lees uit Markus, hoekom hulle nie regtig gesien het wat hulle moes gesien het. Hier is Markus 6 vers 52. Selfs na die broodwonder het hulle nog nie begryp wie hy werklik was nie. Daarvoor was daar nog te veel weerstand in hulle harte. Hulle het harde harte gehad op daai stadium. Daarom mis hulle wie Jesus regtig is. Vriende, en daarom wil ek jou bemoedig, soos ons hierdie jaar aanpak en sê Here, openbaar Uself aan ons. Wie is hy? Soos ons dit ondersoek, het ek en jy nodig om nederig te wees. Nederigheid laat die genade vloei. Weerstandigheid maak openbarings baie min, soos ons uit hierdie skrif kan sien. Dit maak ons blind. En dan kom vers 20. Jesus sê egter vir hulle, dit is ek. Hou op bang wees. Hy openbaar in daai oomblik sy goddelikheid, dit wat hy wou doen deur die wonderwerke, openbaar hy aan hulle. Die grondteks sou sê, hou op bang wees, ek is. Dis wat God, wat Jesus sê, I am. Ek is alles wat ek gesê het, ek is die Seun van God, ek is God, ek is die Messias, ek het autoriteit oor alles. Dis wat hy vir hulle in daai oomblik sê, en hulle besef dit. Vriende, hier is wat ek leer som net uit die skrif en vir die jaar wat voor ons lê, dis baie keer die stormgolwe wat God gebruik as die pad om 'n groter openbaring van sy goddelikheid aan ons te gee. Dis baie keer die stormgolwe wat God gebruik om ons weerstandigheid in ons hart af te breek, wat ons oopmaak om te sien, jo, hy is wie hy is. Ek het 'n groter openbaring. Ek glo nie net nie, ek sien ook hy is wie hy gesê het hy is. En dan hierdie skrif, vers 21, wat so kontrasterend is met vers 15, waar die skare hom wou forceer, hier is die disippels se reaksie op 'n openbaring van wie hy regtig is. Hulle was gretig om hom in die skei te neem, en die boot het onmiddellik by die oewer aangekom waarheen hulle gevaar het. Hoekom was hulle gretig? Want hulle sien Jesus vir wie hy is. Here, ek het hier nodig. Here, U het selfs oor die wind, het U mag, als wat U geskaap het. Vader, ons het U nodig, Jesus, kom in. Hoe kom Jesus in ons boot? Ons nooi hom in. Weet jy wat, Jesus sou verby gestap het. Daar is 'n skrif in Markus wat dit vir ons wys. Markus 6:47, and when evening came, the boat was out on the sea, and he was alone on the land. Hy loop, hy sien hulle. And he saw that they were making headway painfully. Baie van ons kan dalk met dit vreenseldig op die stadium. For the wind was against them. And about the fourth watch of the night, he came to them, walking on the sea. He meant to pass by them. But when they saw him walking on the sea, they thought it was a ghost, and they cried out. He meant to walk by. Jesus kom naby, en hy openbaar net genoeg van hom, dat jy kan sien, en dan sê hy, ek is die Seun van God. En hoe kry hy in jou boot?
Jy sê, Here, ek sien wie U is. Here, asseblief, kom in, ek is gretig. Ek kan nie 2021 sonder U aanpak, nie net in my lewe nie, maar elke area van my lewe, elke situasie, kom in my boot, Jesus, wees nabij my. Here, wat het ons nodig in 2021, sy nabijheid? En dan, hierdie deel is my baie interessant, ewe skielik is hulle aan die oewe daar waar Jesus hulle heen gestuur het. Bonatuurlik, sê Johannes vir ons, het hulle daar opgeëindig. Ek en jy het nodig, Jesus met ons nodig om uit te kom waarheen hy ons stuur vir 2021. Ons gaan nie roei nie. Die skrif sê vir ons, hulle het geroei en geroei, dit was nutteloos. Vriende, dis tyd dat ek en jy besef, sonder Jesus is dit wat ons doen nie vrug. Daar gaan nie vrug gewerp word op dit nie. Dis die vrug van die Gees, is Jesus met ons wat ons vrugbaar maak in dit wat hy vir ons gesê het. So ek en jy het hom nodig. En dan verbaliseer die disciples hierdie openbaring wat hulle nou net gekry het en het doen iets aan hulle. Hier is wat hulle sê in Matteus 14:33. Daarop het die mense in die skuit hom aanbid. U is werklik die seun van God, het hulle uitgeroep. En dis waar vandaan Simon Petrus kom later wat ek vir jou gesê het. Ons het gesien, ons het geglo en tot kennis gekom. Dis hier waar hulle daai kennis gekry het en gesien het dat hy is wie hy regtig is, wie hy gesê hy is. Vriende, wat ek en jy nodig het in hierdie tyd van ons sekerheid, in hierdie jaar wat voorlê, in elke area van ons lewens, is om Jesus in te laat. Jesus forceer om nie in ons situasies in nie. Jesus kom nabij ons, dis sy genade wat om nabij bring en dan sien ons om vir wie hy is en ons sê, Here, ons kan nie anders as om net voor U neer te val en sê, Here, ons het U nodig. Ek is gretig om hier in alle areas van my lewe in te nooi. Iets wat ek aan gedink het is by Psalm 107, seer sekerlik was hierdie verse in die disciples se koppe gewees. En hier is die punt wat ek wil maak met hierdie psalm is, God alleen maak die storm stil. Oordink net dit gou vir 'n oomblik, 2021 lê voor jou. God alleen maak die storm stil en bring die op die boot veilig by hulle destinasie uit. Nie jou harde werk nie. God, gehoorsaamheid, bring ons daar. Psalm 107, ek lees vir jou, jy kan vers 23 tot 32 lees, ek lees net vir jou vanaf vers 28 tot 32. Ongelooflik, maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp, en hy het hulle veilig uit die ellende gelei. Hy het die stormwind stilgemaak en die golwe van die see het bedaar. Die seevaarders het hulle verheug oor die kalmte. God het hulle veilig gelei na die hawe waar hulle wou kom. Hulle moet die Here loof vir sy troue liefde, vir sy wonderdade wat hy aan mense doen. Hulle moet van sy grootheid getuig in die volksvergadering, hom prys in die bijeenkoms van die leiers. Vriende, ek sluit af met die wete, God alleen maak die storm stil en God alleen vat ons waarheen hy ons stuur. Mag ons dit besef, mag ons rus vind in hierdie onrus, en mag ons 'n groter openbaring najaag. Mag ons gretig wees om Jesus onder sy heerskappy in te kom in elke area van ons lewe, want hy is Here en ons moet bloot onder dit inkom en dit erken. En daarom is my gebed om vir die Here nou te vra dat hy deur hierdie jaar vir ons sal wys wie hy is en dat ons sal groei in daai weet en dit ons lewens beïnvloed. Here, ek bid dat U ons sal openbaring sal gee. Here, vat ons op hierdie journey in 2021, Here, om ons meer te leer van die Here. Mag ons nabyheid beleef, Here. Mag ons glo, maar mag ons ook kennis kry, Here. My hart is dat U ons sal vat op hierdie journey, Here, en dat ons sal gretig wees om te leer en te gehoorsaam. In die naam van Jesus bid ek dit. Amen. Vriende, so dankie dat jy saam geluister het. Ek wil jou herinner dat ons van maandag af, dis nou môre, saam vas vir 5 dae as gemeente. As jy nog nie so 'n boekie het nie, het jy dringend nodig om by my uit te kom om so 'n boekie te kry. Of by jou Connect groep leier, ons het ook boekies vir ons kinders. Daar's ook 'n app, die Every Nation app, kry jy al hierdie goed daarop en die video's wat jy nodig het om elke dag te kyk. Ek wil jou uitnooi om saam ons Jesus te soek. Wat ons doen deur hierdie vastydperk is te sê, Here, ons wil onsself eenkant sit vir U. Here, ons soek U. Ons kan nie net op die brood leef wat ons eet nie, maar op elke woord wat U sê, Here, ons is geskape vir U, ons het U nodig.
Here, kom praat met ons. Ons wil u soek. En die wat soek sal vind. Vrienden, dis wat ons sê. En ek wil jou uitnodig om hierdie jaar nie in te gaan sonder om Jesus se aangezig te soek nie. Soos dit nou staan, gaan ons elke aand 6 uur by mekaar kom by Kings Highway saam bid. Daar kan net 50 mense wees. Jy moet 'n masker ongelukkig dra. Jy moet jou afstand hou en jy moet jou hande was. Maar ons gaan buite sit so ver moontlik as die weer dit toelaat. En daarom vertrou ek regtig die Here met ons sal ontmoet elke liewe aand. Soek hom, beplan vir jou vas. Jy het nodig om te beplan. Kry vir jou iemand 'n partner waar saam met jy kan vas ook, waar oor julle saam vir mekaar kan bid en sien hoe die Here beweeg hierdie jaar. Dankie vir jou tyd en ons sien jou binnekort.